The 15 for the Roses. So 'n belangrike rol wat Garth Abrams gaan speel terwyl hy die wedstryd begin vir die Roses span. En nou onmiddellik is haar aanslaan en onmiddellik 'n strafskop vir die Roses span. Kom ons kyk wat gaan hulle met die opponente moet toets Davids. Davids wat seker maak, nou sit hy Roma beweging, moeilik om dit te stuit. Onmiddellik Roses op die aanval. Wesbank, hulle gaan hulle keer moet ken en seker moet maak. Kan dit die eerste punte wees van hierdie wedstryd? Lyk my Alson Davids wat afrond. Let me tell you, if you Kyk wat maak hy met hierdie een op met 'n wind wat dwars oor die veld waai. Hy maak seker dat sy span voorloop met 7 punte teenoor geen punte. Spelers wat wag. Hartnik, hy sal net die bal moet voer, is dit Chandler Davids die keer. En Davids wat afrond. Chandler Davids die keer Amesbury toe gebring het. Lyk tog of Lance Korabe die veld verlaat buite ons beeld. Solomons wat net seker maak vroeë verandering in hierdie Roses span. Lance Korabe wat die veld verlaat, steeds agter die voordeellyn. Nou beweeg hulle effens oor die voordeellyn. Manne aan die regterkant, die bal onderskep deur Manuel. Manuel! Oh, not catching him. Come on, Manuel! Kan jy dit glo? Verspot maklik. Andre Manuel wat sy oog op die bal hou en hy maak seker hy druk Roses se derde drie. What did I say, Chisden Kobe? Sorry, folks. A man. Manuel van Roses. Maar nog steeds 'n geleentheid vir die manne van Wesbank. Paar meters van die doellyn af. Steelkant om. En er word afgerond. Goeie werk deur Wesbank. Klute, verseker gaan hy die bal agterop tel. Nee, Atnik gebruik te koker. Nou is dit August hier 'n gaping. August, dwars deur. Oh, hy is ingehardloop. Nou is dit Solomons wat die geleentheid het om suksesvol te wees met sy vierde doelskop. En soos dinge nou uit diepte uit moet hardloop. Weer Fortuin wat seker maak in die lyn staan die keer. Alson Davids, hy wil sy tweede drie trek. Meters word gewen. Wat sê die skeidsregter? Bang. Alles op die aanval. Man aan die buitekant Solomons. Bola water aangee. En dit werk. Goeie passie van spel. Ongelooflik. Hulle wys wat hulle kan doen met bal in hand. Well, do we have a techie top? Roses se verdediging wat hou so ver. Moeilik om hierdie linie van verdediging te breek. Nou is hier 'n geleentheid. Bal wat gejaag word, twee Roses spelers en dit spring in die hande van Carla Lawrence. Well, what can you say? A little bit opportunistic, has to say. Kan hulle dit regkry? Dis die vraag. Roses se verdediging wat hou op die oomblik. Aanval van Wesbank. Kan hulle deurbreek? Goeie aangee daar buite. Oh, so byna. Hulle kry dit reg om af te rond. En hulle breek deur die verdediging. Interessante besluit. Manne wat dinge nou rustiger vat. Solomons wat 3 punte byvoeg. Roses wat besluit het om pale toe te skop. Gaan met goeie spel. Nog steeds domineer hulle spel. Oh, bal onderskep. Dis 'n speler van Roses. Oh, flous hulle. Geleentheid. Geleentheid. Melani. Kan hy afrond? Dis presies wat hy doen en hy dak hom reg onder die pale. Vir hul vierde drie. Wesbank wat nou van rit verwissel. Nou skuif hulle die bal deur die hande. Geleentheid weer eens. Ja, gaping, man aan die binnekant, hy het die ondersteuning. Kan jy dit glo? Herhaling. En hulle That has certainly been out. There he is, pumping the chest with the Roses emblem.